Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het lekker geslaap en dat julle ook 'n goeie week gehad het. Prys die Here van die leerskare vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie vir nog 'n week wat op sy einde is. Liewe Here, dankie vir u hand van goedheid wat in ons week was. Dankie vir guns. Dankie vir voorspoed, vir sukses. En Here, die belangrikste, dankie dat U ons nooit los of nooit verlaat nie. Dankie Here. Vader, mag hierdie dag vir elkeen 'n goeie dag wees. Ek bid dat elkeen alles sal kan doen wat hulle moet doen, afhandel wat hulle moet afhandel voor die naweek amptelik begin. Asseblief, liewe Here, ek bid U hand van seën oor elke boetie en sissa vandag. Here, vir die naweek wat voorlê, bid ek dat elkeen se naweek gevul sal wees, Vader, met rustigheid. Ek bid dat elkeen sal kan ontspan van na hierdie week en, liewe Here, mag elkeen verfris word tydens hierdie naweek. Vader, vir Sondag se dienste bid ek dat elke kerkdiens geseën sal word. Vader, vul asseblief elke auditorium met U teenwoordigheid. Laat die Heilige Gees beweeg in elke kerkgebou. Vader, ek bid dat elke prediker gevul sal wees met 'n woord wat harte aanraak en lewens verander in Jesus naam. Ek bid vir die aanbiddingsspan, liewe Here. Vader, mag die klanke wat van hulle hande en monde afkom, 'n soete geur in die atmosfeer loslaat. Asseblief, Here, en ek wil dankie sê vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking en lofprysing van die naam van Jesus Christus. Dankie, Here. Vader, ek bid vir elke een wat in en om die kerk serve. Liewe Here, dankie. Dankie vir hulle wat bereid is om tyd op te offer. Hulle wat gewillig is, liewe Here, om diensbaar te wees in die koninkryk. Dankie, liewe Here, vir dit wat hulle vir U wil doen. Nie uit verpligting of uit moed nie, maar wat hulle vir U wil doen. Mag hulle net U hand van genade oor hulle ervaar. Here, vir die aande wat voorlê, bid ek dat elke boeta en sissa 'n soete nagrus sal hê. Ek bid dat elkeen se slaap soet sal wees en Vader, mag niks hulle nagrus steur nie. Ek bid in Jesus naam vir kalmte tydens elkeen se slaap, asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke boeta en sissa deur hierdie dag. Hou hulle asseblief veilig deur die naweek en ek bid ook vir u hand van bewaking oor elkeen tydens hulle slaap in Jesus naam. Stort asseblief u kosbare bloed oor elke kerkdiens uit Sondag. Here, baie baie dankie vir elke gebed wat u beantwoord. Vader, dankie vir elke smeekgebed wat u verhoor. Dankie, Here, en dankie dat U nooit te ver is om na ons te luister nie. Dankie dat U ons gebede ter harte neem en daarmee werk volgens U rykdom. In Jesus Christus naam is dit my gebed vir elke een. Amen en amen.